Die week se oefening was so inspirerend met Linda Kriel aan die stuur van Op Jou Merke. Vandag doen sy 'n afkoel en toe nou, oefen saam, dan kan jy die naweek net meer geniet. Goeiemôre. 'N mooi ferm sitvlak is binne elkeen se bereik. As jy ferm boutjies wil hê, kom oefen saam met my. Ons warm eers 'n bietjie op. Ons doen squats. Buig en op. Net ligte squats. Onthou dis 'n opwarming. Stoot die boude uit. Af en as jy opkom, trek die boutspiere saam. Geef my nog 4. En dan gaan ons af grond toe. So kry iets sags om op te lê. En laaste 1. Goed, kom ons lê op die grond. Op jou rug. Kyk nou mooi, ons gaan knyp. Lig die been op, af en sak. Op, lig, af en sak. Alles met die een been. Net die een been. Op en lig, af en sak. Op, lig, af, sak. Jy kan die teenoorgestelde bout voel saamtrek, as ook die hamstring. Op, skop, af en sak. Laaste een, hou hom nou daar. Klein bewegings. Kom aan, knyp jou boutjies. Onthou julle nog? En op, en op. Voel hom in die hamstring en boutspier. Laaste 4, 3, 2 en 1 en ontspan. Goed, ander kant, gereed. En knyp, lig, af, ontspan. Knyp, lig. Af, ontspan. Hy werk ook die lae rugspiere. Voel daai boutspier saamtrek. Op. En ontspan. Lig, maak reguit. Af en ontspan. Fokus op daai boutspier. Die gluteus. En af. Nog 2. Laaste 1. Hou hom daar. En knyp. Knyp die boutjies en lig. Lig, voel hom saamtrek. Brandtel. Knyp. Knyp. 4. 3. 2. En 1 en ontspan. Ons trek die boutspier. Buig een been, trek hom daar. Hou hom. En as jy resultate wil hê, doen dit gereeld. Van my kant af hier vanaf Melkbos, tot ziens. As jy 'n paar kilogramme wil afskud en my hulp nodig het, klik op nuwejy.co.za.